Gaan ons maar met UFC 300 begin. Ja, okay. Waar begin ons? Let's start at the very beginning. Very good place to start. Ja. Kom ons begin, Deiveson Figueiredo, God of War teen Cody Garbrandt. Figueiredo het mos in sy vorige fight op beweeg in 'n division. Dis mos nou bantamweight. Hy was, ek weet nie wat se weight dit was nie, maar dit is een ligter as daai gewees. En hy het mos, Cody Garbrandt het hom mos, wie het vir wie gecall out? Nee, ek weet nie. Ek weet nie. Ek dink Garbrandt het hom gecall out nog voordat hy die transition gemaak het. Toe sê hy, "I would like to welcome him." Ja, Garbrandt het sy laaste fight gewen, toe call hy out vir God of War. So ek dink Figueiredo is 36 jaar oud, Garbrandt is 32, so Garbrandt is bietjie jonger. Hy het die height advantage, nogals 'n 8 cm advantage, maar Figueiredo het weer die reach advantage. En hulle is mos nou maar pretty much dieselfde size. Hoe voel jy oor daai twee ouens? Ek dink dit sal 'n kwaai fight wees. Ek weet nou, ek weet daar is nou 'n klomp kwaai fights, maar ek dink daai sal dalk een van die beter fights wees. En sorry gou-gou. Dis die eerste fight van die aand en is twee former champions. Is dit op die early prelims? Dis op die early prelims. Dis insane. Crazy. Ek het sommer nou ook hier opgemaak dat ek kan sien wat hier. Ja, kyk jy ook maar, doen jy ook maar jou navorsing. Ja, so ek weet nie, dit sal dalk, dis obviously alles drie rondes. Fight, so ek weet nie, ek dink ek lean towards Figueiredo. Maar dit kan dalk drie rondes gaan. Ek dink nie iemand gaan geknock-out word of ietsie. As ek moet raai, sal ek sê Figueiredo. Cody Garbrandt het die ability om vir drie rondes sy voete te gebruik in sy boxing. Hy het onmenslike goeie voethoek. Hy's explosive, hy's vinnig. Hy het alles. Hy het alles, alles, alles. Sy een probleem is sy chin. En Figueiredo is no joke. Hy flip en slaan soos 'n mother flipper. So ek voel, ek dink iewers in daai fights gaan Figueiredo dalk sy chin vind Vind, ja. en die fight sal eindig. So ja, my pick. O ja, en dan ek sal sommer die odds lees. Al die fights het die odds hier. Figueiredo is die -340 favorite en Garbrandt is die +270. So ons is op die regte spoor. Ja. Wat dit betref. Maar jy sê, wie het jy gesê, Cody? Figueiredo. Okay. Ja. O ja, jy het gesê Figueiredo. Punte, dink ek.